En ek weet nie of julle ook so is nie, maar party sonder stap jy weg en dan vergeet jy alles wat gesê is. Wie van julle doen dit? Ja, go break my heart, please. So, kom ons doen dit vandag 'n bietjie hersiening. Ons het laas week begin na kyk na Jefta. Jefta is die 8ste rigter. Nou as jy die boek, as jy die Bybel vat in die Ou Testament, is daar rigters. Rigters pas net mooi in tussen Joshua en Samuel. Samuel was 'n oorgang van rigters na die konings toe. Net dat jy weet waar dit waar hy inpas, maar Jefta was die 8ste rigter. Nou ek wil jou mooi vra. Dit is 'n skoolvakansie en dit is 'n bietjie rustiger. Wil jy nie oorweeg om Jefta deur te lees? Ag, Jefta deur te rigters deur te lees. En dit gaan jou so uur en 'n half vat as jy hom in een sitting deur lees van begin tot einde. Oorweeg dit, want dit kan dalk vir jou goed wees om te sien hoe lewe lyk sonder Jesus en hoe ek en jy sal lyk as ons nie die Heilige Gees in ons lewe het wat ons help om gehoorsaam te wees aan die woord nie. Want jy sal sien, dit is maar 'n storie wat herhaal van loop, val, opstaan, loop, val, opstaan. En so ons kan baie dankbaar wees dat ons in die Here Jesus is en dat ons die Heilige Gees het wat ons nader trek aan die Vader en ons help om God se wette te gehoorsaam. So, Jefta se pa was Goliat. En maar sy ma was 'n prostituut. En dit was die groot ding van laasweek. Dit was die groot storie van laasweek, die van julle wat dit onthou. En hoe dit gebeur het dat sy broers het gesê, "Wag 'n bietjie. Ons het die wiskunde gedoen. Ons is te veel broers en ons wil 'n bietjie die pool kleiner maak wat kan erf. So sorry, jy is nie peerbred nie. Jy moet gaan." En hulle jaag toe vir Jefta weg. Jefta het toe 'n paar manne bymekaar gemaak, sy eie weermagie daar gebou. En toe kom die Amoriete en hulle maak toe oorlog teen die Israeliete. Nou, as jy die hele storie vat, dis omdat hulle in sonde geval het, hulle het weer die afgode aanbid en dan straf die Here hulle deur om sy hand van beskerming af te vat. So dis hoekom die Amoriete daar is en dan rig die Here 'n rigter op, Jefta in die geval, om die volk weer terug te bring by die Here. Net dat julle verstaan hoe die siklus werk. Maar so die Amoniete het kom oorlog maak en dis waar ons vandag gaan praat oor die Amoniete spesifiek. En Jefta se broers kom toe terug na hom toe en hulle kom soek hom toe op en hulle sê, "Jefta, jy moet ons kom help." Nou jy kan nou dink hoe daai gesprek gegaan het. Julle wat laasweekie was sal onthou het gesê, uit so half en half. Nou dat julle in die moeilikheid is, nou kom julle terug. Het julle al so 'n situasie gehad? Jy's goed genoeg wanneer jy hulp bied. Maar die res van die tyd ken niemand jou naam nie. Van julle was al in so 'n posisie. En dis presies waar Jefta was. Die groot ding van Jefta is hy was 'n dapper soldaat. Hy het nie toegelaat dat dit wat sy oorsprong was, sy verlede en sy geskiedenis gemaak het, dat hy gevoel het, "Well, everybody hates me, nobody loves me, I'm going to eat some worms." Jy ken daai hele gedagte. Dis nie hoe Jefta het besluit, weet jy wat, ek gaan opstaan, en nou laasweek het ons gesê, Jefta se naam beteken iets. Dit beteken nie verloder nie, beteken nie uitgewas nie, beteken nie verwerp nie, dit beteken die Here sal oopmaak. En Jefta het letterlik sy naam uitgeleef. Nou in die Ou Testament het jy jou kind 'n naam gegee wat jy gehoop het gaan uitwerk in sy lewe. Was amper semi-profeties. Vandag noem ons kinders oupa en ouma se name en dan vat ons baie keer twee oupa se name en maak dit een naam en dan kry ons baie keer vreemde name. Het jy dit al gesien? Nou wonder almal wat hulle eie kind se name is. My kind se name. Okay, so dis die agtergrond van Jefta. En vanoggend wil ek kom by deel nommer 2. Nou ek kom by deel nommer 2 wat gaan oor onwrikbare vertroue in die Here. En dis die uitdaging wat vanoggend aan my en jou gerig gaan word om ons vertroue. Julle het die WhatsApp gekry, roekeloos in die Here te sit. Nou ek gebruik die woord roekeloos, dis 'n bietjie clickbait net om jou aandag te kry. Maar tog is daar iets daarin om te sê, hoorie, Joshua moes roekeloos sy vertroue in die Here gesit het toe hy saam met die 12 spioene uitgaan om net hy en Caleb te sê, "Hoorie julle ouens, ons kan die land vat." Soos was julle dan in die land gewees? Het julle nie gesien hierdie mense is groot. Hulle vingers is so groot soos piesangs. As hulle jou raakslaan, dan is jy dood op slag. En maar Joshua, nou ons nie by Jefta nou, ons by Joshua vir 'n oomblik, maar hierdie manne, Moses, hier al die ouens se geloof was onwrikbaar in die Here, het onwrikbare vertroue, amper roekelose vertroue gehad in die Here. En hierdie stories is opgeskryf dat ek en jy dit vandag kan lees, dat ek en jy kan weet nog meer as Jefta, nog meer as Joshua in die Here Jesus, het ek en jy die krag van die Heilige Gees. En dis hoekom Paulus vir Timoteus kan sê, die Gees wat God my en jou gegee het, maak ons nie lafhartig nie. Dit maak nie dat ons broeke bewe nie, maar dit vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Stap nie gou jou langs en jy die Gees van God in jou. Mits jy 'n kind van die Here is. Mits jy 'n kind van die Here. So kan. Vertrou volkome op die Here en ons gaan kyk na Jefta vanoggend en ons gaan kyk hoe Jefta sy vertroue in die Here gesit het en hoe ons dit ook kan doen.
Miskien voordat ons verder kyk na Jefte, wil ek dalk net Hebreërs 13 vers 5 en 6 deel en jy kan dit kyk, skryf dit neer op jou raamwerk, hy's nie op jou raamwerk nie. En hierdie is 'n Nuwe Testamentiese versie en ek wil juist aan die Nuwe Testament wys dat ons ook soos in die Ou Testament op die Here moet vertrou. Is nie wil die Ou Testamentiese stories vertel en dink ja, maar dis die Ou Testament, hoe lyk dinge in die Nuwe Testament? Dis Nuwe Testamentiese beginsels ook. En die Hebreërs skrywer en hy skryf vir gelowiges. Hy skryf vir my en vir jou, sê net gaga saam met my vir jou en vir my. Dis vir wie dit geskryf is. So hy sê ek sal jou nooit verlaat. Kan ek verlaat hoor? Ek sal jou nooit verlaat nie en ek sal jou nooit in die steek laat nie. Daarom kan ons met vertroue, sê gou vertroue, sê die Here is my, sê gou helper. Ek ken geen julle ken die vers. Was hy daar of het julle hom, julle beïndruk my. Ek het in my goue sterkies by die huis vergeet, maar julle beïndruk my. So ek ken geen vrees nie. Nou ek wil net hê gou nou, hoe sal jou lewe lyk as jy met jou mond kan sê eerlik en opreg ek ken nie vrees nie. Ek is nie bang nie. Kom ons bely dit. Ek is nie bang nie. 1 2 3. Ek is nie bang nie. Ek het geen rede om te vrees nie. Ek is in die Here. En dis wat hy ook verder sê is, wat kan 'n mens aan my doen? Wat kan 'n mens aan my doen? Okay, nou so ek wil net daai vers as agtergrond gee voor ons teruggaan na Jefte om te sê, ek en jy kan nie net op die Here vertrou nie. Dis nie net ons mag te doen of dis 'n opsie vir ons nie. Ek en jy behoort ons volle vertroue op die Here te sit. In die Here te sit. Want die Here is 'n soeker God. Hy soek jou en as jy in moeilike omstandighede vandag is en jy is besig om deur 'n moeilike tyd te gaan en ek weet nie waar jy is nie, maar ek weet hierdie ding vir 'n feit. As jy op enige manier enige tipe moeilikheid beleef, moet jy weet die Here weet van jou en hy's 'n helper God. Hy wil vir jou help en dit is wat ons God doen. Dis waarna hy spesialiseer. So, maak soos Jefta vanoggend en ek wil jou kom uitdaag vanoggend. Die hele boodskap gaan op. So, as jy een ding onthou, dan wil ek hê jy moet volgens die uitstap met die gedagte, ek kan en behoort en sal op die Here vertrou. Amen. So kom ons kyk na Jefta se storie. Is jy reg daarvoor? Voordat ons dit doen, kom ons staan hier op. Kom ons staan hier op en dan hou jy jou Bybel lekker hoog in die lig, sê hard saam met my. Dit is my Bybel. Ek is vir dit seker is. Ek het vir dit seker het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek. Met my hart glo ek dat Jesus die Here is. Amen. Amen, baie dankie. Jy kan jou Bybel vanoggend oopmaak by Rigters 11 en ons gaan saam lees vers 12 en 13 en 23 en 24 en die res gaan ek vir julle vertel. Baie interessante storie vanoggend, baie interessante storie. Ek het dit geniet om dit voor te berei. Maar terwyl jy blaai, wil ek net vir almal ook aanlyn sê baie welkom. Weer eens is lekker om in jou huis te wees. En ek wil jou uitnooi, as jy ooit hier naby is, kom kuier vir ons, kom sê vir ons hallo, kom kerk toe, kom drink 'n koppie koffie en kom kuier saam met ons hierso. Dis altyd lekker om in die gemeenskap van die gelowiges te wees. Dis altyd lekker om saam met julle mense te kuier. Geef hulle ook net 'n lekker hande klap. Welkom julle aanlyn. Nou kom ons lees, ons is by Rigters 11 van vers 11. En ons lees daar, Jefta is toe saam met die leiers van Gilead. Nou, onthou nou, net die vorige vers het ons laasweek na gekyk, hulle het na hom toe gekom en gesê, hoorie Jefta, kom help ons asseblief, ons is in die moeilikheid, die Ammoniete maak dinge vir ons ondraaglik, hier kom oorlog asseblief, ons het moeilikheid. En Jefta het hulle toe sê, julle sê vir my omdat julle in die moeilikheid is, en hulle sê, nee, ons wil hê jy moet ons leier wees, selfs na die oorlog. En Jefta het 'n bietjie gedink en gesê, okay, dis nie so slegte idee nie, so kom ons gaan. En nou lees ons, Jefta is saam met die leiers van Gilead en die leer het hom aangestel as hulle leier en aanvoerder en hy het alles wat vir die leiers van Gilead gesê is in Mispa herhaal in die teenwoordigheid van die Here. Met ander woorde, hierdie is nou vasgemaak, dis 'n ooreenkoms, hy is nou amptelik die leier. En nou lees ons in vers 12, toe stuur Jefta, so hy aanvaar dadelik verantwoordelikheid vir die volk, hy gaan nou dadelik sy verantwoordelikhede opneem en ons lees, toe stuur Jefta boodskappers na die koning van die Ammoniete toe en vra vir hom, wat het tussen ons gebeur dat jy hiernatoe gekom het om teen my land oorlog te maak? So half en half, hier is 'n bietjie die blou tyd, waar kom julle nou vandaan, wat is die story, kom vertel vir my. In vers 13, die koning van die Ammoniete het die boodskapper van Jefta geantwoord, toe die Israeliete uit Egipte weggetrek het, het hulle my land weggevat van die Arnon af tot by die Jabok en die Jordaan, gee dit nou asseblief, ek sê die woord asseblief, dis nie wat hy gesê het nie, terug.
Ek het nie gedink, hy moet 'n bietjie mooier praat, dat sal dit dalk onderhandel het, maar... En nou spring ons 'n klompie vers, ons is by vers 23, en ek gaan nou inkleer wat tussen dit gebeur het. Die Here God van Israel het die Amoriete weggedryf. Dis nou sy boodskap terug aan die Amonitiese koning. Voor sy volk Israel uit, en wil jy hom nou kom verdryf? Dis nou sy woorde, hy sê, wag 'n bietjie, nou, ons het hele tyd hele dialoog verloor, net dat julle weet wat tussen die verse gebeur het. Dis nou heen en weer, Jefta skryf vir hulle, hulle skryf terug, hy skryf weer, hulle stuur die boodskappers oor en weer, en hulle kom toe tot hierdie konklusie. En Jefta sê, die Here, die God van Israel, het die Amoriete weggedryf voor sy volk uit. Wil jy hom nou kom verdryf? So sien jy, hoe hou Jefta perspektief? En in die volgende vers brei hy op, hy sê, jy besit wat jou God Chemos jou laat besluit neem het. Wat die Here ons God vir ons in besit laat neem het, is ons. Het julle dit? So, jy het wat jou God vir jou gegee het, ons het wat ons God vir ons gegee. Nou kan, dis die vers vir volgende. Is julle reg hiervoor? Is julle penne opgewarm? Is julle reg vir die uitdaging om jou volle vertroue roekeloos in die Here te sit? Dan kan jy nou sê, daar's net een manier hoe jy dit kan doen. En dit is, as jy begin om vir meer te leef as net jouself. Die Here gaan jou nooit krag gee net om 'n wonderlike en 'n great lewe hier op aarde te leef nie. Want ons is vir baie meer bestem as dit. Ek en jy is bestem vir die ewigheid en ek en jy is bestem om soveel as moontlik mense saam te vat. En daarom gaan die Here vir my die krag gee wat ek nodig het om te leef as ek werklik sy agenda vir my lewe soek. Maar as ek my eie agenda najag en my eie agenda soek vir my lewe, dan het ek niks om op te vertrou nie en dan is ek maar redelik alleen. En daar is die swaai wat ons moet maak om te sê, Here, wat wil U hê vir my lewe? En as ek weet ek stap daai pad, kan ek vreesloos met volle vertroue op die Here leef. So, okay, kom ons maak soos Jefta, ons vertrou volkome op die Here. Hoe word ek iemand wat op die Here vertrou? En dis waarna ons gaan kyk. Miskien wil ek net dalk uit Jefta se storie uithaal, dit wat ons nie moet doen nie. Is julle reg daarvoor? Julle eerste deel op julle raamwerk is, waar moet ek my vertroue nie plaas nie? En nou praat ons van misplaaste vertroue, en dit kan wees dat ek en jy dit doen. So, hoe moet ek maak om my vertroue nie te misplaas nie? Die eerste plek waar ek nie my vertroue moet sit nie, en kom ek sê vir julle, en jy kan op jou raamwerk skryf is, ek moet nie my vertroue sit in mensgemaakte wapens nie. Nou, ek vertrou meeste van julle hier het nie vuurwapens vir oggend hier nie. Ek reken ons 'n paar wat wel het, maar ek reken die meeste het nie. So jy sê, Johan, ek is veilig, ek het nie mensgemaakte wapens hier nie. Nou, dit is meer as net dit. Nou, in Psalm 20 vers 7 lees ons, sommige vertrou op strydwaans en ander op perde, maar ons vertrou op die naam van die Here, ons God. Nou, hier's wat Jefta nie gedoen het nie. Hulle het hom toe gekom en gesê, Jefta, kom help ons. Hy het nie dadelik sy ou weermag wat ons laasweek oor gepraat het, bymekaar gemaak het en gesê, manne, dis dit, ons gaan nou oorlog voer nie. Kom, ons gaan maak oorlog. Hy het nie dit gedoen nie. Hy het nie dadelik mense gaan probeer doodmaak en derde wêreldoorlog probeer begin en alles in eie hande probeer neem. Dis nie wat hy gedoen het nie. Hy het nie sy vertroue in die weermag gesit nie. Want sy vertroue was waar gewees. Dit was in God gewees. Hy het geweet en ek dink baie keer is dit ons uitdaging. Ons doen heeltemal te vinnig. Baie van ons het kort lonte. Ons raak vinnig kwaad, ons tree vinnig op, ons sê vinnig, te vinnig goed, en ek weet nie wie van julle is nou, weet jy, wil gereeld jou tong afbyt nie, wie van julle voel baie keer so, jene, ek wens ek het dit nie gesê nie, nou is ek spyt, en spyt kom altyd te, dit kom te laat, nee, so, ek en jy moet stadiger doen, ons moet stadiger doen en meer bid, ons is te vinnig om te doen, en te stadig om te bid. En hier is dalk iets wat ek in ons lewe, wat ons dalk moet vaster maak, is om te sê, ek moet rarig oorweeg om die oggende te begin in gebed. Ek moet rarig oorweeg om die oggende te begin in gebed, om my dag voor die Here uit te lê. En vir die Here te sê, Here, U weet wat in hierdie dag gaan gebeur, hier is wat ek beplan, ek lê my planne uit voor U, maar Here, hier is U dag, en ek wil U, want partykeer is ons net so onver, weet julle wat, ek weet nie, my pa het altyd gesê, wat iemand speel woer woer met jou, ek weet nie wat dit beteken nie, so ek hoop nie, dit is lelik nie, maar, dit was so verduidelik, as iemand woer woer speel met jou, dan jaag jou hierdie kant toe, jaag jou, jy weet nie waar jy is nie, jy is die mekaar, en ek dink, dis wat die duivel baie keer met ons doen in ons lewe, ja, hy het ons so die mekaar, ek weet later nie meer of ek kom of gaan nie, en dit kan so makkelijk voorkom word, deur om my dag net te begin, om stil te raak voor die Here, en te bid. Stem julle saam? Ek dink partykeer bid ons ook heeltemal verkeerd.
Weet nie of julle die storie ken, is nie 'n paar vreemde gesig, hoe gaan jy dit by die preek uitbring? Anglo-boereoorlog. En daar was 'n storie wat regtig gebeur het. Toe die boere het nie op die Sondag, die Britte en die boere het nie oorlog gevoer op Sondag nie. Op Sondag het hulle kerk gehou, hulle het nie op mekaar geskiet nie. En dis opgeskryf dat een boer het eendag so die ding gekyk en hy het nou gesien, maar daar's Christene en hier's Christene. En môre skiet ons mekaar dood. En ek dink hy het geklik, iets is nie reg nie. En hy bid toe hierdie gebed. En dit is regtig opgeskryf gewees. Ek wens ek kon dit in die hande kry. Ons het geleer daarvan op sem. En hy het gesê, Here, ons hier, ons waantjie vol boere hier, ons is gelowiges, ons is Christen, ons is lief vir U. En ek weet nie hoe dit werk nie, maar dit lyk vir my hulle is ook lief vir U. Ek dink hy het die een en een by mekaar gesit, hierdie ouens bid ook dat hier nou oorlog gaan wees môre. En hoe werk dit nou? Ons bid om te wen en hulle bid om te wen. En hy bid en hy sê, Here, wil iemand nie net liewer uit die ding uitbly nie? En ek dink dis baie keer ons gesindheid wanneer ons bid om te sê, Here, weet dalk is dit beter, weet hierdie dinge moet ons op 'n manier doen wat nie heeltemal reg is volgens die woord nie. So, gee my net 'n kans. Ek sal hierdie ding uitsorteer. So ons bid, maar ons bid heeltemal verkeerd. En hier moet ek hierdie ding verstaan. Dis niks verkeerd om te doen nie. Ek dink daar's baie mense wat net nooit oorgaan in aksie nie. Al wat hulle doen is hulle bid en hulle gaan nooit oor in aksie nie. En dis net soveel ongeloof soos iemand wat net eenvoudig sy eie kop vol. Maar om een tree terug te staan om te sê ek vertrou op die Here en ek wil 'n lewe leef wat deur week is met gebed. Dan gaan jy met baie meer sekerheid leef. Maar dit moet 'n gebed wees wat sê Here, wys my U pad vir my lewe. Wys my U wil vir my lewe. En dit gaan vir jou groot vertroue gee om mee te leef. So bid eers, doen dan. Sê gou saam met my, bid eers, doen dan. Op die telling van 3, 1, 2, 3. Bid eers, doen dan. Ok, julle het daar. So wat is mensgemaakte wapens? Net gaan om terug te kyk, want ons lees in Psalm 20, ons vertrou nie op stryd waar ons nie, ons vertrou nie. Een mensgemaakte wapen waarin ek my vertroue sit, is enige bron of hulpmiddel waarop ek my vertroue sit bo die Here. En ons het allemaal hulpmiddels nodig. Luister, al die hulpmiddels, al die geld wat jy het, al die bronne wat jy het die Here vir jou gegee. Dis nie verkeerd om dit te gebruik nie, maar is verkeerd om in beginsel my vertroue daan te sit. Liewer is in die Here. My vertroue moet altyd in die Here wees. Kan ons allemaal amen sê daarop? Amen. So moenie jou vertroue daarop sit nie. Moenie jou vertroue in mensgemaakte wapens. Nog een. Waarop moet ek nie vertrou nie? Ek moenie vertrou my eie krag nie. Ek moenie vertrou op my eie krag nie. Het jy al oordeelsfoute gemaak? Jy het in 'n ding ingegaan, in 'n besluiting gegaan, en jy het gedink, jy weet dit nou. Jy weet, en jy neem 'n besluit, en dan kyk jy terug, en jy kom agter, dit was 'n fout. As ek nou sou vra, en jy hoef nie hande op te steek nie, wie het staan of aandele gekoop nadat het geval het, dan gaan 'n paar mense sê, ja, ok. Die ander is, waarvan praat jy? Maar net daai illustrasie om te sê, jy gaan in 'n ding en jy dink jy weet iets, maar eintlik weet jy nie. Nou, Spreuke 3 vers 5 sê Salomo, vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ons moenie, ons moet juist nie op ons, want ek en jy kan net sien en waarneem wat om ons gaan. Maar God sien alles en dit is hoekom ek en jy juist ons vertroue nie in onsself moet sit nie, maar juist in die Here. En onthou net, nee, ek en jy het gesê ons het die Heilige Gees. Onthou, as jy Jesus aangeneem het, dan het jy die Heilige Gees in jou lewe en jy in die voordeel van om in God se wete kan loop. Dit beteken nog steeds nie jy gaan alles weet nie, maar wat dit wel beteken is, jy het bonatuurlike leiding in jou lewe, dat al gaan jy partykeer op 'n skewe pad, het dit jou eie keuse of is dit waar die Here jou lei, gaan jy okay wees, want jy is waar die Here jou wil hê. En daarmee kan ek en jy met vertroue leef. Jefta pak nie dinge in sy eie krag aan nie. Nou gaan ek julle gou-gou die storie vertel wat gebeur. Daai paar verse wat ons nie gelees het nie, hier's wat gebeur. Jefta rus terug op sy trekrekord. Nou, trekrekord in Afrikaans is 'n baanrekord. Dit beteken, jy bou 'n geskiedenis op. Jy oefen elke dag, jy hardloop jy 100 meter en jy skryf elke dag neer. Vandag het ek om in soveel sekondes. Wat is 'n goeie tyd om die 100 meter in te hardloop, die 200 meter, die 300 meter. Maar in geval, jy kry 'n baanrekord en jy bou dit op en jy oor tyd kom jy agter hoe ver jy jou liggaam kan druk en jy kom agter hoe ver jy kan gaan. Nou, Jefta het 'n baanrekord, 'n trekrekord gehad met die Here. Hy het teruggegaan, want sien wat ons nie weet nie, is toe die Ammonitiese koning gesê, ek soek my land terug. Weet julle waarvan het hy gepraat?
oor die 300 jaar terug se geskiedenis. Hier kom jou Ammonitiese koning uit die bloute uit en hy sê, julle het my land gevat. En Eva sê, wat? Waar kom jy nou vandaan? Hy sê, ja. En nou stuur hulle vir mekaar oor en weer boodskap. Hy sê, toe Moses daai tyd in ons land gekom het, toe vlak hulle sommer my land. Sê, hoor, jy het nie eens geleef daai tyd nie. Hallo? En die hele gesprek gaan aan, maar wat wonderlik is van Jefta, is hy ken die geskiedenis. Hy kan teruggaan en sê, wacht, kom ons toets net dit wat jy dink jy weet, en dit wat neergeskryf is. En hier is die geheim, wat ek en jy moet weet is, Jefta het die woord geken, het die Torah geken, hy kon teruggaan en hy kon terugskryf en hy sê, hoorie, hierdie goed is geskryf, en hier is die geheim vir my en jou. Die eerste punt het ons gesê, wat moet ons doen? Ons moet meer bid, ons moet meer bid. Hier is die tweede belangrike ding, ek en jy moet meer in die woord kom. Ons moet 'n track record opbou met die Here wat ons weet, want wanneer ek en jy die woord bestudeer, oor tyd, dan kom ons agter wat God se karakter is, ons weet wat die Here gaan doen, en ons begin hom leer ken, en ons kan situasies beter beoordeel, beter besluite neem, en so hier is die ding, jy kan 'n klomp selfhelpboeke lees, jy kan 'n klomp goed YouTube video's gaan kyk, jy kan al die goeders gaan doen, maar al wat het gaan doen is, dit gaan vir jou wêreldse insig gee. Nou die wêreldse insig kan jou help, want weet julle wat, Newton se wet, staan vas, maak nie saak hoe, as jy by 'n gebou afspring, gaan jy grond toe gaan, maak nie saak hoe sterk jou geloof is nie. Moet dit nie gaan uitprobeer nie. Ok, so daai goed staan vas, maar wanneer het kom met die geestelike dinge, waar die Here die ewigheidswaarde het, dan moet ons in die woord kom, en as ek en jy nie in die woord is nie, daai selfhelpboeke, dit kan jou dalk help om 'n bietjie karaktervorm te doen, maar dis maar net die onderste 5% van jou lewe, want ek en jy is geestelike mense, en ons moet alle dinge geestelik beoordeel, en om dit reg te kry, moet ek in die woord van die Here myself plant, en anker, en ek moet seker maak, ek ken God se karakter, ek ken hom, en ek moet weet, hoe hy sal optree, en hoe hy, wat hy vir my verwag en wat sy wil is vir my lewe, en ek dink, dis 'n ding, waarmee baie van die kinders van die Here worstel. Ons het altyd gesê, van, Christenskap is nie Mary Poppins en Pinocchio nie, dis die kinderspeletjies nie, en hier is 'n belangrike ding, as ek een Mary Poppins, Pinocchio, Mickey Mouse, Bybelstudie het, julle, kan ek nou weer terugkom by woer-woer? Ek gaan die duivel met my woer-woer, ek gaan nooit weet waar ek is nie, ek gaan nooit weet waar ek op pad is nie, en ek gaan altyd sukkel in my lewe. Maar hier is die ding, ek en jy kan die woord ken, en nog steeds, een besluit neem om het nie te volg nie. En dit doen amper meer skade in my lewe, dit doen meer skade in my kinders, dit doen meer skade in my verhoudings, wanneer ek die waarheid ken, en ek doen nog steeds die verkeerde ding. En dis ook om ouwens, wanneer ons in die woord ingrawe, en ons bou een baanrekord op, saam met die Here, en ons ken hom, dan moet ek 'n besluit neem om nie net te sê, dis kopkennis nie, maar dis hartkennis. Ek moet dit gaan uitleef in elke dag se lewe. Anders kan ek nie die voordeel daarvan trek nie. Anders het ek niks om op te vertrou. So, hierdie is nie 'n blindelingse geloof in vertrou om te sê, weet jy, die Here gaan vir my help, maak nie saak wat nie. Nee, dit is nie onvoorwaardelik nie. Die Here gaan vir jou help en jy kan hom op hom vertrou. Maar jy en ek moet tyd maak in die woord en seker maak, ek rig my lewe in. Luister, as dit hard reën, en as 'n storm buitekant, en jy bly op die straat, dan kan ek vir jou sê, hoorie, wil jy nie onder my dak inkom nie? Wil jy nie onder my dak inkom nie? En jy is bly, maar daai dak gaan net vir jou beskerming bied, die oomblik as jy onder hom instap. Stem julle saam. En net so kan die woord van die Here net vir jou beskerming bied, wanneer jy jou lewe onder die woord van die Here inbring. Anders te staan jy buitenkant is in die storm, jy kan nie sê, ek vertrou, waar vertrou jy as ek nie my lewe onderdruk nie? Volg julle wat ek probeer sê, en dis wat jy Jefta hiervan praat. So, bou 'n baanrekord saam met die Here, hier is die belangrike ding, kom in die woord van die Here, dis wat ons nou vir mekaar gesê, bou jou eie story saam met die Here, begin jou eie getuienis, wanneer ek en jy ernstig is oor gebed, en ons is ernstig oor die woord van die Here, en ek rig my lewe daar volgens, dan bou ek my eie baanrekord, dan word die Here se baanrekord, my baanrekord, ek kry 'n persoonlike ek 'n baanrekord saam met die Here, en ek kan sien hoe die Here in my lewe werk, en ek kan sien hoe hy gereeld deurkom. Elke keer wanneer goed stikkend is, kom hy deur en hy help vir my. En hier is 'n klomp van julle wat mooi getuienis het, van hoe die Here so vir jou deurgekom het. En ons moet daai getuienis se einde kry. Ons moet eintlik julle kry dat reën julle opneem, en dat ons daai video's kan uitsaai, dat mense se geloof kan bou, gebou word, deurdat ek en jy ons lewe bou op die woord van die Here. Amen? Ok. Die Here wil nie, jy moet wakker lê van bekommernis. Wat is daai vers? Ons moenie, ek ken geen, ok, so met ander woorde, as ek in die Here Jesus kan sê, ek ken geen vrees nie,
en ek lê elke aand wakker van bekommernisse, dan sal iets kort in my lewe. Stem julle saam? So, iewers moet die skaal getiep word, en dit gaan oor die baanrekord met die Here. Maar kom ons gee net eers een tree terug, en hierdie is die beginpunt. Want het mag wees dat jy volgende hier sit, en al die goeders gaan net oor jou kop, jy sê, Johan, waarvan praat jy? Hier is die beginpunt, ek moet by Jesus uitkom, ek moet verstaan, Jesus Christus het aan die kruis gesterf, so dat ek nie verlore en 'n stikkende lewe hoef te leef nie. En as dit is dat jy hier sit vir oggend, of jy nou een gelovig is of een ongelovig is, maar jy bly die stikkendheid kies, dan moet jy weet, jy is nie by die kruis nie, jy moet by die kruis uitkom. Want wanneer jy by die kruis van die Here Jesus uitkom, dis wanneer jy werklik kan voluit begin lewe, en wanneer jy sy oorwinnings maak. So, wat ek net wil hê jy moet weet, is die kruis van Jesus het nie niks beteken nie. Dit het 'n deurslaggewende effek in jou lewe, wanneer jy dit aangryp. Amen? Ok, nommer 3, waar moet ek nie my vertroue sit nie? Ek moet nie my vertroue sit in die afgode van die wêreld nie. En ek moet vir julle eerlik sê, hier is amper vir my die hoogtepunt van Jefta se storie. Van al drie boodskappe is hierdie vir my die hoogtepunt. Jefta het vir ons 'n baie belangrike les net hierso. En ek wil hê, as jy nou besig was om te dink aan vanmiddag se sop en boontjies wat jy besig is om te maak, dames, of ek weet nie, mans, jy dink aan wat jy vanmiddag gaan doen, jy moet nog, ek weet nie gras, nie, ek weet nie wat jy, moet nie gras nou op 'n Sondag nie. Sondag is 'n rustdag, vir het rustdag vandag. Maar ok, ek wil jy moet nou wakker wees. Is almal wakker? Is almal so oor hiervoor? Kan ek kyk? Is almal hier? Ok, so hier is dit nou. Hier is een twee gesprek wat tussen die leier van Israel, die rigter, en die koning van die Ammoniete plaasvind. En hulle is besig om een en weer boodskappe te stuur. Is hulle almal by met wat het is? Hulle almal nou, ek wil net hê hulle moet wakker wees en sien. Ok, so dis wat, so ek dink hulle is ook maar versigtig vir mekaar. Hulle wil nie met mekaar gaan praat nie, nou net iemand een mes daar of iets. So hulle stuur boodskappers oor en weer. So dis hier die twee gesprek tussen en die Ammoniete beskuldige Israeliete. Julle het ons grond gevat en Jefta sê, want dis is 300 jaar terug en Jefta geef Jefta gee perspektief, en dis net perspektief wat hy het, omdat hy die woord van die Here ken. So kom ek maak net weer, laas die vorige punt, se punt net weer duidelik, jy gaan net insig, werklike insig hê, van die lewe waarin jy nou is, en waarin jy op pad is, as jy werklik gewortel is in die woord van die Here. Alles dan, baie mense, soos die Ammonitiese koning, hy het nie perspektief nie, hy verstaan nie wat gebeur het nie, hy leef hierdie lewe, en hy voel verontreg, hy sê, julle het ons grond gevat, julle het ons grond gevat, dat is iets anders wat hier afspeel, en dis wat Jefta vir hom sê. So Jefta sê, luister, wat 300 jaar terug gebeur het, verstaan jy verkeerd? En hy gaan aan en hy sê, wat jy moet verstaan is, ons het nie julle grond gevat nie. Rigters 11 vers 24. Jy besit wat jou God Chemos jou in besit laat neem het. Wat die Here vir ons in besit laat neem het, is ons. Hier is wat Jefta eintlik vir hom sê. Hy sê, luister, hierdie probleem, wat ek en jy het, is nie my en jou probleem nie, dit is jou en jou Godse probleem. Gaan jy terug na jou God toe, en gaan sorteer hierdie ding uit, want hier is jou ons probleem nie, ek sien geen probleem nie. Jy het dan wat jou God vir jou gegee het. Wat het sy God vir hom gegee? Wat het sy God vir hom gegee? Wat het die Ammonitiese God vir hulle gegee? Sê dit net hard asseblief. Niks nie. Hulle het niks gekry nie. En dis die vraag, wat het jy buite Jesus? Ek en jy het niks. Ek en jy het niks. En dis precies waar die gesprek gaan. En dis maar die hoogtepunt van Jefta, om net daai ding te kop om te sê, luister, jy het wat jou God vir jou gegee, en ons het wat ons God vir ons gegee. En nou vir 'n oomblik moet ek in jou diep asemhaal, wat het jou God vir jou gegee? Wat het jou, en dis wat die volgende punt ook gaan aankom, wat het ons in Jesus? Waar staan ons in Jesus Christus? En ek dink dis 'n groot ding wat Christene baie keer mis. En omdat hulle leefstyl kies wat weg van die woord van die Here, omdat hulle doelbewus kies om nie volgens die woord te leef nie, ontneem hulle hulself daarvan. Want kinders van die Here kan ook hê wat die Ammonitiese God vir hulle gegee het, niks nie. Al is hulle gelowiges omdat hulle kies om anders te lewe. En die Israeliete het ook baie keer beleef wanneer hulle sonde kies bo God. So, pas op vir afgode in jou lewe. Nou wat is afgode in ons lewe? Dit kan geld wees. Dit kan werk wees, dit kan materialisme wees, en een wat ek aan gedink het, wat ek nie in my notas het nie, maar dit kan 'n humanistiese wêreldbeskouing wees. Dit kan 'n mensgesentreerde wêreldbeskouing wees, wat sê, alles gaan om my. Dit gaan oor my, dit gaan oor my geluk, gaan oor my lekker kry. En as ek so lewe, as ek weer eens, omdat jy die huis se beskerming, ek is buite die woord van die Here, ek is nie binne die woord van die Here nie. 1 Timoteus 6 vers 6, hierdie godsdienst is 'n groot wins,
as iemand tevrede is met wat hy het. En dit gaan weier as net besitting, ouwens. Dit gaan baie weier as dit. Dit gaan oor om 'n diepte vredenheid teen die Here. Dit is 'n moeilike ding. En ek wil niemand afronteer vanoggend nie. Maar ek sien baie kinders van die Here wat baie diep ontevrede is in hulle lewens. Jy weet, as ek ook maar net in daai buur kon bly. Weet, as ek maar net daai kar kon ry, as ek maar net daai opvoeding kon gehad het, as ek net 'n beter familie kon gehad het. Jy kan dit inkleer net met wat jy wil, as ek net daai iets anders, as ek ook 'n vakansiehuis by die strand kon gehad het, as ek maar net iets kon gehad het, dan sou dit beter gegaan het met my. Hoorie, dis niks wat jy kan verander in jou lewe vir jou tevrede gaan maak nie. Niks nie. Net Jesus. En die jammerte is, ek en jy kan werklik gered wees en op pad wees hemel toe en nog steeds ontevrede wees, omdat ek kies om nie tevrede te wees met Jesus. So ek wil daai punt net gegryp, maak nie saak wat jy het of wat jy nie het nie. Jy kan tevrede wees in Jesus. Jy kan ten volle tevredenheid beleef in Jesus en nie 'n tekort beleef in jou lewe nie. OK. Nou, ek wil 'n paar praktiese goedjies vir jou gee. Jy het nou Jefta se storie gehoor. Volgende week doen ons die laaste deel van Jefta. Ek wil net 'n paar praktiese goedjies sê rondom vertroue in die Here en uittreksel sal miskien uit Jefta se lewe uit. So, een ding wat ek en jy moet weet is, om in die Here te vertrou, beteken dat ons oorwinning het in ons lewens. Ek en jy kan, Romeine 8 sê dit, ons is meer as oorwinnaars deur Jesus wat ons die krag gee. In Psalm 18 vers 48 tot 49, dit is God wat my oorwinning gee, wat volke aan my onderwerp, hy red my van my vyande. Nou, wanneer ons dit saam met Romeine 8 sit, om te sê, weet jy, ons is meer as oorwinnaars. Stamp net die ou langs en sê, jy is meer as 'n oorwinnaar in Jesus. Jy is meer as 'n oorwinnaar in Christus. Nou, ons oorwinning lyk anders as in die Ou Testament. Onthou in die Ou Testament, en hier is dalk 'n belangrike ding wat min gelowiges verstaan, sê maar hoekom verskil die Ou en die Nuwe Testament so? Want onthou die Ou Testament het een taak gehad en dit is om Jesus na die wêreld toe te bring. En God het Jakob gekies, vir Abraham en Jakob gekies as die bloedlyn waardeur Jesus gaan. So die volk moes beskerm geword het en die volk moes rein gebly het en heilig gebly het. En so Jesus is gebore daai. So daar was baie oorlog, want onthou, as jy die hele geskiedenis gaan lees, luister, as jy nou 'n wenperd wou gekies het, dan sou jy nie die Israeliete gekies het. Ek wil en ons rede, ek wonder waarvan praat jy nou? So, kom ons sou sê, ons moes nou in die raadsaal sit en saam met die Here te besluit, watter volk gaan ons nou kies om Jesus te laat gebore te word? Dan sou ons 'n paar beter volke kon kies. Ons kon die Egiptenaars kies hê. Jy weet, want hulle was daarom naaste aan die eerste wêreld in daai tyd. Stem julle saam? Of miskien ek weet nie wie kon ons nog gekies het wat sterk was nie. Maar jy kon baie volke gekies het, want eintlik sê God self, Jakob, jy's maar net 'n wurm. Julle geweet die Here sê dit vir die Israeliete. Julle is net 'n wurm. Israel is net Israel omdat die Here hulle gemaak het wie hulle is. Jy sodat niemand kan sê, "O, kyk hoe grand is ons." Die Israeliete het niks om oor trots te wees nie. Alles wat hulle is die Here vir hulle gemaak. Het julle dit geweet? Gaan lees die hele Ou Testament. En dis die wonder van Israel. Dat Jesus het dit uit hulle uitgekom. En nou kom ons terug. Ons oorwinning is nie in onsself nie. Israel se oorwinning was nooit in hulself nie. Elke keer as die Here sy hand van Israel af gehaal het omdat hulle sonde gedoen het, wat het met hulle gebeur? Ag, die wind het hulle omtrent weggewaai. En ons hoop vir my en jou daarin. Maar weet jy wat, dalk is jy ook 'n wurm. Kom ek belei dit net teenoor julle. Ek is 'n wurm. Ek is niks sonder die Here nie. Maar weet jy wat maak my so opgewonde wanneer ek kyk na Israel en ek kyk na Christus en dan dink ek, "Wow, kyk wat kan die Here met 'n wurm doen." Nou, ek wil net vir al my wurmmaatjies vandag hier sê, "You are in good company." Sê 'n bietjie amen toe. Jy het nog nooit mense so beledig en hulle is bly daaroor. Maar jy kry die idee dat dit is nie in jou nie. Jy kan nie jou vertroue in jouself sit nie. Die hele Israel verduidelik dit, dat dit is juist hierdie niemand, hierdie wurm wat God gebruik het om iets te wees. En as God dit kon doen, hoeveel kan hy aan ons doen wat die Heilige Gees het? Sê 'n bietjie prys die Here toe. Ok, so ons vertroue moet in die Here wees. Ons lewe nie vir onsself nie, ons lewe vir meer as hierdie lewe. Ok, so ek glo regtig. Ek weet nie waar jy is nie, maar ek glo jy kan oorwinning kry oor elke sonde waarmee jy sukkel. Ek glo jy kan oorwinning kry oor elke verslawing, elke gewoonte, elke ding wat nou nog in jou lewe is wat nie lyk soos Jesus nie, kan jy oorwinning in oorkry. Stamp jy ou langs en sê jy kan oorwinning kry.
Ok, dit bring ons by die laaste ene. Kom vertrou die Here vir invloed in jou lewe. Kom vertrou die Here vir invloed in jou lewe. In Matteus 5 vers 13 sê dit, julle is die sout vir die aarde. Ek en jy is die sout vir die aarde. Nou kom ek verduidelik dit. Daar's 'n baie mooi vers en vandag, weet, is kry jy twee tipe Christene. Jy kry Christene wat van hierdie vers hou en ander Christene wat nie van die vers hou nie. Ek dink nie daar's een wat nie gehoor het nie, maar kom ek sê vir julle hoekom hou ek van Jabes se gebed. In 1 Kronieke 4 vers 10 lees ons Jabes se gebed en Jabes bid hierdie. Onthou net, daar's geen teologie daarin regtig in itself nie. Jabes is hierdie kan ek maar random sê, lukrake. Is hierdie ou wat niemand van in die middel van 'n geslagsregister lees ons skielik van Jabes. Hier is hierdie ou en hy net skielik eendag het hy net gebed, en hy het gevra. Jabes het die God van Israel aangeroep met die woorde, en hier is sy gebed. Stort die seën oor my uit, vergroot my grondgebied, neem my onder die beskerming, en weerhou onheil van my, sodat geen smart my tref nie. En dan lees ons, dis nie Jabes se gebed wat so wow is nie, maar dis wat God gedoen het. En ons sê, God het laat gebeur waarvoor hy gevra het. En vandat ek hierdie vers die eerste keer gelees het, ek gedink, ons grondgebied lyk nie in rykdom, soos wat het vir Jabes gelyk het. Ons grondgebied is die invloed wat die Here vir ons gee in ons samelewing. As jy dit deur die Nuwe Testamentiese brille kyk, as jy kyk na wat om ons aangaan. En ek en jy is die sout in die lig. Nou voordat ek dit sê, wil ek net eers dit sê, daar's baie mense wat jou wil aftrek. Daar's baie mense wat na jou kyk en sal hande klap as jy dit nie maak nie. Maar dit is nie vir hulle nie. En jy moet dalk 'n besluit neem om te sê, hulle het nie die laaste sê oor my lewe nie. Maar dit wat Jesus aan die kruis gedoen het, het die laaste sê in my lewe. Nou, as ons mekaar sê die Here het die laaste sê oor ons lewe, en Jesus sê, ek en jy is die sout in hierdie wêreld, dan beteken dit die Here roep my en jou vandag om invloed te hê waar ons is. En ek wil jou uitdaag en vra, want ek ken jou nie so goed om te weet hoe leef jy by die werk nie, maar is jy besig om sout te wees by die werk? Is jy besig om die lig te wees waar jy is? Is jy besig om lig te wees? Want dis wat die Here vir jou roep. En as ek en jy dit nie is nie, mis ons 'n groot deel. Julle, verbeel jouself, hierdie dak val nou in op ons. Dit is 'n verskriklike storie, nie? En ons is almal verwonderd in die hemel, ons staan daar rond, en sê, wat het nou gebeur? Want dit was baie vinnig, okay. En nou begin ons praat, en ons besef, daar's 'n ewigheid wat vir ons wag, en ons het hierdie 30, 40, 50 jaar op aarde nie benut om mense vir Jesus te wen nie. Wie van julle sou sê, dit sou jammer wees, stem julle saam? En ek hoor mense sê, ja, maar ek wil nie met die hele dag met my Bybel onder my ander arm loop nie, om te sê, weet, of jy loop met die Bybel, of jy sê niks nie, en dit hoef nie die een of die ander, dat is, ons allemaal moet Jesus uitleef, jy is die sout, stamp jou langs, en jy is die sout. Jesus vra net, is jy lawe sout? Is jy lawe sout, of is jy sout? Ons is die lig. En ons moet die invloed hê. Ons moet hierdie dinge doen. Nou ok, Kenneth, jy moet vorentoe kom, anders gaan ek die hele dag aanhou. Hier is die laaste ding. Ons moet die Here vertrou vir guns in ons lewe. Sy guns. Op die einde van die dag, ek wil graag hê julle moet van my hou. Dit sal darem lekker wees as julle van my hou. Weet julle wat, as ek die vermoede het iemand hou nie van my, dit vreet my op. Wie van julle is ook so? As ek is maar 'n sensitiewe siel. As ek die idee kry jy hou nie van my nie, dan is ek soos, wat het ek nou weer verkeerd nie? En dalk is jy ook so, jy weet, en maar dit's belangriker as dat mense van jou moet hou. En dit is dat ek en jy moet verstaan, ek en jy leef met die Here se guns. Psalm 89 vers 18 sê, dit is ons krag dat ons u guns geniet. Ek wil jou vanoggend vra, geniet jy die Here se guns? Geniet jy die Here se guns? Die Here gee vir jou sy guns. Ek en jy moenie daaraan leef. Spreuke 16 vers 7 sê, as die Here tevrede is met 'n mens se lewe, laat hy selfs so iemand se vyande in vrede met hom leef. Selfs die vyande weet, hierdie is 'n beginsigte van die Here. Hierdie is een wat die Here se guns geniet. En miskien wil ek jou vanoggend half 'n blaaskans kom gee. Om te sê in Jesus, as jy Jesus aangeneem het, dan geniet jy klaar die guns van die Here. Maar jy geweet, jy kan die guns van die Here, jy kan in die guns van die Here leef sonder om dit te geniet. Jy kan in die guns van die Here leef as my hart op ander plekke is, as my hart nie is om die Here tevrede te maak nie, maar
om al hierdie ander dinge na te jaag in my lewe, dan gaan dit vir my niks wees nie. Ek het 'n vriend en hy het baie sukses in sy lewe behaal. Baie sukses en eendag het hy met 'n groot predikant gepraat. En die ou staan so langsam en hy sê vir hom, jene, maar jy het baie sukses behaal. En op die hoogtepunt van sy lewe sê hy, in sy hart, hy sê dit nie vir die man nie, hy sê in sy hart, maar is alles so leeg, dit beteken niks vir my. En weet jy, ek dink dis waar baie van ons is. Ons geniet die guns van die lewe, maar omdat ons, van die Here, maar omdat ons aandag so op hierdie aarde is, is ons hart so ver van die Here af, en beteken die Here se guns vir ons niks nie. En dit behoort die belangrikste wees vir oggend vir my en vir jou. Maar vriende, ek wil jou huis toe stuur met 'n onwrikbare vertroue in die Here. Maar ek wil jou huis toe stuur met hierdie gedagte, ek kan jou nooi in die middel van die storm om in my huis te kom skuiling vind. Maar as jy 'n keuse maak om in die storm buite in die straat te bly, dan gaan die wind jou verniel en die reën gaan jou verniel en die haal gaan jou verniel en my huis se dak gaan vir jou niks beteken tot jy nie onder hom inkom nie. En dit mag wees dat jy vanoggend sê, maar ek is 'n kind van die Here, maar my lewe word verniel deur al hierdie ander goeters omdat jy nie onder die beskerming van die Here inkom nie, omdat jy nie leef volgens die woord van die Here nie. En vanoggend wil ek jou nie net kom uitnooi om te vertrou in die Here nie, maar 'n lewe te leef wat onder die Here se beskerming is. Kom ons bid saam. Vader, U sien elkeen van ons. U weet wie staan buite in die stormweer. U sien elkeen van ons wat sy lewe so partykeer verniel word deur die storms daar buite. En eintlik roep U ons in. U roep ons in om op U te vertrou. U roep ons in om onder U beskerming te leef. U roep ons in 'n lewe wat 'n verskil kan maak in hierdie wêreld, maar ons staan buite. U weet wie's ons vanoggend. Ek wil vra dat U met elkeen vanoggend sal werk en in ons harte iets sal aanwakker om te sê, ek wil nie meer buite staan. Ek wil nie meer buite staan nie. Ek wil onder die Here se beskerming lewe. Ek wil op Hom kan vertrou. As jy vanoggend ook op die Here wil vertrou, sê net saam met my, ek wil op die Here vertrou. Amen. Kom ons staan, en gaan ons die Here loof en prys saam met Kenny vir dit. Dankie Kenny.